Werk saam met my. Dit is nie iets wat jy verwag Jesus sou sê nie. Jy verwag dalk aanbid my of gehoorsaam my, maar werk saam met my? Dit klink meer soos 'n WhatsApp van 'n kollega as 'n geestelike uitnodiging. Welkom by die Sepcast, die plek waar ons ons geliefde stories op hulle koppe draai, waar ons kyk na wat die geskiedenis dalk oorgesien het en waar ons nuut ontdek en saam groei. Hierdie week in Matteus 11 vers 28 tot 30, soos Eugene Peterson dit vertaal in The Message. Are you tired, worn out, burned out on religion? Come to me, get away with me and you'll recover your life. I'll show you how to take a real rest. Walk with me and work with me. Watch how I do it. Learn the unforced rhythms of grace. And I won't lay anything heavy or ill fitting on you. Keep company with me, and you'll learn to live freely and lightly. Maar dis juis waar Jesus 'n onverwagse mooi draai maak in hierdie teks, want Jesus nooi ons nie om te swoeg nie. Hy nooi ons om saam met hom te werk, nie met gebalde vuiste nie, maar met oop hande. Nou as 'n dominee spandeer 'n mens baie tyd saam met mense wat moeg is. Mense wat eenvoudig uitgeput is deur godsdiens en Bible bashers wat dink net hulle waarheid is die enigste waarheid. Uitgeput deur werk, uitgeput deur gesinne en daardie binnestem wat net nooit stil bly nie. En wat ek oor en oor sien, is hoe verkeerd ons die idee van God se werk verstaan. Ons dink God wil hê ons moet presteer, meer produksie, groter kerke, beter gedrag, vinniger groei. En ek begin al hoe meer glo Jesus se werk is altyd verhoudingsgedrewe, gegrond, sag, meer soos tuin maak eerder as slypwerk. Daar's 'n oomblik in die evangelies, jy ken dit dalk, waar Jesus 'n gelykenis vertel van 'n saaier wat saad strooi. En dis eintlik roekeloos ondoeltreffend. Hy gooi dit oral, op die paadjies, op klippe, tussen dorings, op goeie grond, asof sukses nie die doel is nie. Asof getrouheid die eintlike punt is. Ek glo Jesus se werk gaan nie oor maksimum uitsette nie. Ek dink is 'n vennootskap in liefde, teenwoordigheid in gebreekte plekke, gebed met oop oë en vuil hande. En hier raak dit eg. Want die meeste van ons is uitgebrand, nie lui nie, net moeg van te vinnig te veel omgee met te min tyd. Jesus bied nie 'n uitweg uit werk uit nie. Hy bied 'n nuwe manier van werk, 'n juk, met ander woorde 'n verstaan wat pas, 'n werk wat jou herstel selfs terwyl dit jou moeg maak. Jesus se werk is stadig, naby, konkreet. Dit lyk dikwels soos om weer op te daag, al sien niemand dit nie. Soos om sag te wees wanneer kwaad wees eintlik vinniger sal werk. Soos om te glo klein dinge maak steeds saak. Ek wil amper sê die Jesus manier saam met die Jesus waarheid bring die Jesus lewe. En die Jesus manier, dit is nooit gejaag nie. Dit is saamwerk, stil, doelgerig. Werk saam met my, sê hy, nie vir my nie, saam met my. Daar's 'n verskil. En dit mag dalk die verskil wees tussen werk wat jou siel breek en werk wat jou siel vorm. Tot môre. Mooi loop.